Dag sê is weer vir my 'n groot geleentheid, groot voorreg om so 'n bietjie met jou te gesels rondom die woord van die Here. Ek lees van Kelly Pruitt. Hy was 'n bekende Amerikaanse skilder en beeldhouer gewees en hy is in 2009 oorlede. Nou lees ek in sy laaste paar weke wat hy geleef het, het hy begin om sy eie graf te grawe. Nou, hy het gebly daarso ergens in die suidweste van die VSA by die baie naby aan die Rio Grande rivier. Dit is nou 'n plek wat vir hom besonderse betekenis gehad het. En hy grawe sy eie graf. En hy vorder so halfpad en nou vertel hy dat hy gaan lê het in die graf. En hy sê, en hy maak hierdie opmerking van, dit is nogal gemaklik. Nou, ek dink nie almal is so gemaklik met hulle eie dood en hulle begrafnis en al die tipe van goed nie. So baie mense maak grappies daaroor, maak dit asof dit nie belangrik is nie. Hulle gaan so baie ligtelik oor die dood, oor hulle dood. Dit neem nie weg. En mens sien uiteindelik in Kelly Pruitt se, wat 'n mens nou lees oor hom in sy gesprekke wat hy gehad het in die laaste ruk net voor sy dood. Jy weet, jy kan grappies maak oor, maar kort dan is daar 'n opmerking oor die dood en 'n opmerking oor die lewe na die dood en hoe dit alles nou, wat dit nou vir hom gaan beteken. En nou, hy was maar redelik, as dit nou my woorde is, kan ek dit sê, verward en de mekaar gewees oor die dinge, baie beïnvloed deur die Indiaanse gelowe. In 'n stadium sê hy was 'n mormoon gewees, maar dit het hy gelos. So hy het nie regtig 'n baie definitiewe idee gehad van wat wag op hom nie. Dit is nou hy. Maar soos daar baie mense wat allerlei vrae het oor moeilike dinge. En dis vrae soos byvoorbeeld oor die dood, maar belangriker nog vir baie mense is vrae oor die lewe en vrae oor die sin van die lewe. Waarom leef ek? Waarom is ek op hierdie planeet? En wat gaan vir my word? En as ek die dag doodgaan, wat gaan God van my dink? Jy weet, al hierdie vrae pla mense. En ons leef in 'n samelewing wat nie sommer 'n oop gesprek het oor baie van hierdie goeters nie. En wat vir my baie interessant is, as ons gaan kyk na Job, en spesifiek wil ek so 'n bietjie stil staan by Job 9 vandag, Job 9, daar is vanaf vers 25 tot 35, sien ons die vraag waarmee Job geworstel het. En dis dieselfde tipe van vraag waarmee mense vandag nog worstel. En miskien jy ook. Nou, Job leef volgens die Bybelkenners min of meer in die dae van Genesis, miskien so in die tyd van Abraham. So ons praat van baie lank terug. En duisende jare gelede die mense dieselfde vraag gehad as wat baie mense vandag het. Ek wil graag, as ek dit wat ek lees hier so in Job 9 'n titel kan gee en die relevantie daarvan vir vandag sê, as Job maar net geweet het van Jesus. Maar kom, ons sal nou net daarby kom. Kom ons kyk net gou 'n bietjie die dinge wat vir Job pla, en miskien vir jou ook pla. En is hoe vinnig my lewe verbyvlieg. Nou, ek weet nie van jou nie, maar vir my voel dit net, as ek weer sien, is dit Vrydag en is naweek. As ek weer sien, is dit Sondag aand en as dit Maandagoggend en weet dan Dinsdag aand met die vullis uitgesit word, Woensdag is daardie ding wat gebeur en dan is dit weer Vrydag en dis weer naweek en is net asof ons lewe so vinnig verbyvlieg en Job kom en hy sê ekskuus, dan vers 25 van Job 9, my lewe gaan vinniger verby as 'n naalloper. Nou, hy het seker iemand gesien het wat vinnige hardloop het en hy sê, dit laat my dink aan hoe vinnig my lewe verbygaan. Dit vlieg verby sonder dat ek geluk ervaar. Dis nogal tragies daardie woorde, sonder dat ek geluk ervaar. Dit verdwyn soos 'n vinnige rietbootjie. Dis weer soos 'n kanoe wat net hy vang die regte stroom en daar gaan hy en hy sê dis my lewe. Dis soos 'n arend wat afsweep op sy prooi. En nou weet ons hoe vinnig 'n arend kan afduik. Dis hoe vinnig sy lewe, sê hy, verbygaan. En wat dan? Dan die dood. Iemand het baie mooi gestel een keer, die dood is die grootste, kragtigste, beste prediker wat daar kan wees. Jy sien, daar's baie mense wat nooit onder die geklank van God se woord kom nie. Hulle wil nie kerk toe gaan nie, hulle wil nie die woord hoor nie. Maar elke keer wanneer iemand doodgaan,
dan word hulle gekonfronteer met sekere werklikhede. En dis, ja, hierdie lewe gaan vinnig verby en dan is daar die dood. Saam met die dood kom al hierdie vrae van wat gebeur met my die dag as ek dood is. Weet jy kan lewe sonder die Here, maar ek dink is verskriklik om te moet sterwe sonder die Here in jou lewe. En elke keer wat jy hoor van iemand wat doodgaan, elke begrafnis wat jy bywoon, is 'n preek vir jou, is 'n boodskap vir jou om te sê, jou dag gaan kom, is jy reg daarvoor. Die boodskap is maak gereed vir daardie dag. Die ander ding waaroor Job wonder, is hoe leeg is my lewe? Weet hoe sinloos is my lewe eintlik? Hy sê daar, my lewe gaan vinniger verby as 'n naloop, dit vlieg verby sonder dat ek geluk ervaar. Ek sien hoeveel mense vul hulle lewe met goed, met dinge. En dinge kan net nooit vir 'n mens gelukkig maak nie. Ander weer moet gedurig by mense wees, hulle kan nie alleen wees nie. Hulle moet gedurig gesels, hulle moet gedurig praat. Maar daar's 'n honger, daar's 'n diepte binnekant wat nie vervul word nie. En of dit nou dinge is en of dit nou mense is of waarmee jy ook jou besig hou. Dis eintlik so tragies as 'n mens aan die einde van die tyd moet kom en sê, weet jy, my lewe was eintlik nutteloos geweest. Ek het te vergeefs geleef. En ek was nooit regtig gelukkig geweest nie. Job weer kom en 'n ander ding wat ek hier sien is, hoe sleg gaan dit eintlik met my? Hoe erg is my lewe? Daar vers 27. Hy sê as ek sou dink, ek gaan ophou kla. Nou ja, hoeveel keer mense al gesê ek gaan ophou kla. Dan kla hulle onmiddellik weer. Job het gesê ek gaan ophou kla. Ek gaan my treurigheid laat vaar, hierdie mismoedigheid van my, hierdie swaarmoedigheid, hierdie van wat so sigbaar is op my gesig. Ek gaan dit laat vaar en ek gaan vrolik wees. En dan vrees ek steeds al my pyn. Ja, ek kan nou sê ek gaan vrolik wees. Ek sê dit, maar dan haal my angs my in. Hierdie vrees wat mense het vir wat gaan gebeur. Nou baie keer het mense 'n werklike vrees vir iets wat werklike gevaar is. Die meeste van die dinge wat mense vrees is iets wat nooit gaan gebeur nie. Maar dit kan gebeur. Daar's 'n skrale moontlikheid, miskien dalk dat dit gaan gebeur. En in mense se gedagtes raak dit so groot dat hulle angsbevange word. Hulle is so bang vir die ellende wat hulle gaan tref, soos Job hierso sê, vir die pyn wat hom gaan tref. Is nie eens nou deel van sy lewe nie. Hy sê, ek wil my klagte vergeet, my gesigsuitdrukking verander en ek wil vrolik lyk, dis in die Afrikaanse 2020 vertaling. Maar ek word bang vir al my lyding, bang vir die slegte goed. Nou ja, in hierdie stadium het Job nou al regtig sleg begin kry en lewe was vir hom swaar gewees. En vir baie van ons is dit nie Job se lyding nie, dis net die vrees, dis net die angs wat ons het vir dinge wat verkeerd kan gaan. Wat van jou? Hoeveel angs is daar in jou lewe oor die dag van môre? Hoeveel bekommernis, hoeveel vrees het jy oor wat moontlik kan gebeur? Die ander ding wat ek hier by Job ook sien is, hoe skuldig is ek in God se oë? Nou kom hy sê daarso, want ek weet, u beskou my as skuldig, o God. Ek weet, u beskou my as skuldig. Wat ook al gebeur, ek is reeds skuldig bevind. Hoekom maar nog probeer? Al was ek myself met seep en my hande met wassoda, gooi u my weer in 'n modderpoel. Ek is so vuil dat my eie klere my haat. Is nogal 'n interessante manier om te sê, dis hoe ek voel oor myself. Ek voel so vuil dat my klere haat om aan my lyf te kom. Job is oorweldig deur hierdie besef van ek staan skuldig voor God. En daar's niks wat ek kan doen om hierdie skuld besef wat ek het van my af weg te kry nie. En nou kom hy sê, is eintlik God wat my so skuldig laat voel. Weet ek probeer my skoon kry en dan gooi God my as ware in die modderpoel. Ek het net nie 'n manier om skoon te kom nie. En dan
die 5de groot ding waarmee hy sit is, wie gaan vir my intree by God? Hy sê vers 32, God is nie 'n mens soos ek nie. Ek kan nie met hom redeneer of hom voor die hof bring nie. As daar net iemand was om tussen ons te bemiddel en ons by mekaar te bring. As daar maar net iemand was wat ons by mekaar kon bring. Die middelaar sou dan kan keer dat God aanhou om my te slaan. Ek sou nie langer in vrees lewe vir sy straf nie. Dan sou ek met hom kon praat sonder om bang te wees. Hy sê, maar my eie krag kan ek dit nie doen nie. So, baie duidelik, Job weet ek het 'n middelaar nodig. Ek het 'n redder nodig. Ek het iemand wat my saak by God vir my kan gaan pleit. Maar ek ken nie so iemand nie. Nou dis waar ek wil sê, as Job maar net geweet het van Jesus. Want die middelaar, die redder het gekom, sy naam is Jesus. 1 Timoteus 2 vers 5 en 6. Want ons net een God en een middelaar wat God en mens kan versoen. Hy is die mens, Christus Jesus, God wat kom mens word. Hy het sy lewe gegee om vryheid vir elkeen te koop. Dit is die boodskap wat God aan die wêreld gegee het op die bestemde tyd. Jy sien die antwoord op Job se vraag, die antwoord op die vraag van die mensdom deur die jare, deur die eeue, en die antwoord heel waarskynlik op van die vrae wat jy vra, is eintlik opgesom in een woord. En is die woord Jesus. Hy is die middelaar. Hy is die een wat die straf vir ons sonde kom dra, sodat elkeen van ons deur God vrygespreek kan word. Jy het nie nodig om enigiets te doen om jou sonde te probeer wegwas nie. As in elk geval geen skoonmaakmiddel, die sterkste skoonmaakmiddel wat daar is, gaan dit nooit kan regkry nie. Jou sonde word weggewas deur die bloed van Jesus Christus alleen. Dis die enigste raad. Dis die enigste manier hoe jy skoon voor die Here kan kom staan. En Jesaja kom en dis die Here wat praat daar, Jesaja 1 vers 18, kom nou, laat ons die saak uitpraat, sê die Here. Maak nie saak hoe diep die vlek van julle sonde is nie, ek kan dit verwyder. Weet wel, ek kan dit verwyder, sê die Here. Ek kan julle so skoon maak soos sneeu wat pas geval het. Selfs al is die vlek so rooi soos purper, ek kan julle wit maak soos wol. Ons gesels gou 'n bietjie, ons het nou gepraat oor die sonde besef wat mense het, en dat Jesus die antwoord daarop is. Ons praat so 'n bietjie oor die angs, en hoe Jesus die antwoord daarop is. Die antwoord is baie eenvoudig. As jy in die hand van die Here is jy op die veiligste plek in hierdie wêreld, want God is in beheer. En selfs al sou daar iets slegs met jou gebeur, dan het ons nog steeds hierdie geloof dat God het neem en iets moois maak daarvan. Daar's so mooi liedjie, en ek wil net hierdie versie gou vir ons uitlig hierso. He sees every single tear. He feels everything you're feeling. He wants to hold you close and dry your eyes. Oh, your heart is what he hears when the world just hears you crying. No matter what the pain, he cares about every single tear. Heel waarskynlik gaan mense wees ook nou na my luister of later wanneer hierdie weer gespeel word, wat vasgevang is in vrees, in pyn, in hierdie gevoel van ek kan nie aangaan met my lewe nie. En die antwoord vir jou is Jesus. Jesus wat elke traan wat jy huil sien, wat elke gedagte wat jy dink weet, wat voel wat jy voel, en hy wil so graag deel van jou lewe wees. Dan kom Paulus in Romeine 8 vers 28 en hy verklaar, en ons weet dat God alles ten goeie laat saamwerk vir hulle wat hom liefhet. Hulle wat geroep is volgens sy doel vir hulle lewe. Iets om aan vas te hou, en as Job dit maar kon geweet het later, as lees byvoorbeeld in Jakobus, ons kan terugkyk op Job se lewe en al sy lyding, en dan sien ons die einddoel wat die Here daarmee gehad het. Job het dit nie geken nie. Job het nie eens geweet dat Jesus Christus betrokke gaan wees. Maar ek en jy ken die antwoord. Ek en jy weet dat Jesus in beheer is. En
Hy wil so intens deel van ons lewe wees. En vra jouself die vraag af, as Jesus bewus is van al jou seer, al jou pyn, dink jy nie hy gaan vir jou deurdra ook? En dink jy nie hy het 'n groter plan met jou lewe, al maak dit nie vir ons sin op die oomblik. Dit neem nie die waarheid van die woord weg. God laat alles ten goeie saamwerk, ook die pyn, ook die seer, ook die verontrigting, ook alles wat met jou gebeur het, wat vir jou laat voel my wêreld krummel in mekaar. God vat die lelike en hy kom maak iets moois daarvan. Hoekom het goed gebeur? Ek kan nie vir jou antwoord. Maar ek weet God kom en Jesus kom in sy groot liefde en hy kom vat alles en maak iets moois daarvan volgens die plan wat hy vir ons het. Dis wat Romeine 8 vers 28 vir ons beloof. Job het dit nie geweet nie, maar ek en jy weet dit. Kom ons gaan aan. Job het hierdie vraag gehad, wat gee sin aan my lewe, want ek ken dit hartseer. Ken geen vrolikheid, werklike vrolikheid nie. En wat gee betekenis aan jou lewe? Nee, Jesus is die antwoord. Paulus verklaar so mooi in Filippense 1 vers 20 en 21. Hy sê, dis my strewe en hoop, dat ek nooit iets sal doen waaroor ek my hoef te skaam nie. Ek wil eerder soos nog altyd, ook nou in my hele bestaan, of ek bly lewe en of ek sterf, Christus met volle vrymoedigheid verheerlik. Hy sê, maak nie saak wat met my gebeur, ek het een ding wat die lewe vir my die moeite werd maak, en dit is, ek wil Jesus Christus verheerlik. Ek wil eer aan hom bring, ek wil so leef, dat ek die glimlag van die Here op my lewe kan hê. Jesus is die een wat betekenis aan jou lewe gee, want jy staan op met hierdie, ek wil vandag leef, tot u eer, Here. Jy gaan deur die dag en dit wat Jesus sê, die opsomming van die groot gebod is dat jy die Here jou God sal lief hê met jou hele hart, siel, gees en verstand, en jou naaste soos jouself. Dis wat betekenis aan jou lewe gee. Here, ek wil in hierdie intimiteit met u leef. En Here, ek wil u liefde kom deel met ander mense. As dit sentraal in jou lewe is, gaan jy nooit voel my lewe is leeg en doelloos. Want Jesus kom en hy maak dit vir jou moontlik om hierdie liefdesverhouding, hierdie intimiteit met God te hê. Hy kom en hy maak dit vir jou moontlik om die liefde van Jesus weer te kan uitdeel aan ander mense. Jou lewe kan nooit leeg wees as Jesus Christus die middelpunt is nie. En die ander ding waaroor Job maar geworstel het, en soos die meeste mense, maar en dit is, wat gebeur my as ek die dag doodgaan? Jesus kom en hy gee vir ons die belofte van ewige lewe. Jy sien, jou lewe hier op aarde is kortstondig. Ja, Job het geweet, dis vinnig verby. Hy het net nie mooi geweet wat wag aan die einde van die lewe. Maar niks op aarde kan vergelyk word met dit wat op ons wag as kind van die Here. Die dag as ons oë hier toemaak, en ek maak dit oop by die Here Jesus Christus. Ek kan nie dink aan iets wat 'n mens meer kan gerusheid gee. En ja, die werklikheid is, party van ons gaan dalk nie eers oor 'n week of 'n maand of oor 'n jaar hier wees meer nie. Maar weet jy wat? Dit wat wag is so wonderlik, dat ons nie eers sal wil terug wees hierson nie. As so baie, as mens in die letterkunde kyk, legendariese plekke wat nie regtig bestaan nie, of waarskynlik nooit bestaan het nie. As Camelot is die kasteel van koning Arthur, as Eldorado, weer daar die verlore stad in Suid-Amerika. Daar's Oz in die Wonderful World of Oz, daar's Atlantis, die eiland waar nou ergens in die Atlantiese Oseaan verdwyn het. Daar's Shangri-La, dis die land van ewige volmaaktheid wat die Tibetaanse mense so glo. En dan is daar hemel. Dan is daar waar God is. En dis 'n werklikheid. Dis nie 'n legendariese vervalste idee nie. Dis nie fiksie nie. Dis die werklikheid, want God se werklikheid. En waar God is, daar is dit hemel. En dis waar ek en jy gaan wees. Dis hoekom ek sê, wat 'n voorreg om te weet ek maak my oë hier toe en ek maak dit oop in die teenwoordigheid van God.
Kom ons vat gou net so 'n bietjie saam. As Job maar net geweet het van Jesus. Maar nou, jy weet van Jesus. Dit is my vraag vir jou. Ek het 4 vrae wat ek wil vra. Nommer 1, is hy jou redder? Dit waarna Job gesmag het, kan jy hê deur Jesus Christus. Is Jesus Christus jou redder? Het jy die getuienis, die versekering dat jou sonde vergewe is? Nie omdat jy enigiets probeer het om jou 'n beter mens te maak nie, omdat jy God gevra het, op grond van wat Jesus aan die kruis gedoen het, jy God gevra het om jou sonde te vergewe. En as jy dit gedoen het, dan staan jy skoon, silwerskoon voor die Here. Derde vraag, vertrou jy jou elke dag se lewe aan die Here toe? Wanneer jy die deur toemaak en jy gaan werk, is dit met daai gebed op jou hart, Here, mag die guns op my lewe rus, mag die beskerming en die seën op my lewe rus. As jy die middag huis toe kom, dankie Here dat jy hierdie dag vir my gehelp het. Die aand gaan slaap, dankie Here dat jy nog 'n dag by my lewe gevoeg het. Leef jy in die hand van die Here, in die sorg, in die goedheid en die guns van die Here? En die laaste vraag is, leef jy om Jesus Christus groot te maak in die kleinste detail, grootste dinge van jou lewe? Leef jy vir Jesus Christus? Dis waar ek graag vir jou wil los in hierdie oomblik, dat jy net kan kom en kan kom antwoord vir jouself. Jy antwoord nie vir my nie, want ek gaan nooit jou antwoord seker hoor nie. Maar is jou saak met die Here reg? Ken jy Jesus as jou verlosser? Dis die belangrike. As dit die geval is, leef jy met daai versekering dat jou sonde vergewe is. As dit die geval is, leef jy met hierdie wonderlike versekering, as kind van God is jy veilig in die hand van die Here. God sorg vir jou, God draai jou deur, jy hoef nie te vrees vir die onbekende wat dalk sleg kan wees nie, God se beheer. En as jy dit het, dan kan jy deur hierdie lewe gaan met vrymoedigheid, en jy weet die dag as ek my oë hier toemaak, maak ek dit oop by die Here. Hemel is 'n werklikheid. En dis wat wag op my, die teenwoordigheid van God. En dis waar ek gaan wees. En so welkom om saam met te bid. En so kom ons Vader, in die naam van ons Here Jesus, en ons kom sê net dankie dat U ons bevoorreg het, dat ons kan weet van Jesus Christus, ons verlosser. Ons hoef nie, soos Job en soos nog baie ander mense vandag, te worstel met vrae wat ons nie antwoorde op het nie. Ons ken Jesus, ons verlosser. Wat 'n voorreg om dit te kan verklaar, Jesus my heiland is alles vir my. U is die een wat sin en rigting gee. U is die een wat die lewe die moeite werd maak. So ons kom hier, Here Jesus, en ons kom sê net, hier sê ek, dis my begeerte om vir U te dien. En ja, Here, as daar iemand is wat nog nie hulle saak met U reggemaak het nie, ons vra vir die Gees om hulle op daardie plek te bring, asseblief, waar hulle lewe net volkome vir U kan gee, en sê, Here, vergewe my. Ek glo dat Jesus my verlosser is. Maar ek wil bid vir enigiemand wat my hoor, wat vasgevang is in angs en kommer oor die dag van môre, wat die ergste verwag, wat dalk in 'n negativiteit vasgevang is en net die slegste kan verwag. Ek vra, Here, dat U self in hulle sal kom openbaar, as die Here wat elke traan raak sien. Die Here wat ons hartseer en ons hoop. Die Here wat ons verlange en ons verwagting ken. Die Here wat sy goedheid en guns aan ons wil bewys. Dat U Uself so aan so 'n persoon sal kom openbaar. En Here, mag dit so wees die dag, wanneer dit ons beurt is om finaal ons oë hier toe te maak en dit oop te maak by U. Dat ons saak met U sal reg wees. En weer, Here, dis nie wat ons doen nie. Dis of ons kan ons volle vertroue op Jesus Christus plaas as ons verlosser, ons enigste vertroue, die enigste grond wat ons het vir die ewige lewe. Die enigste grond om te kan hoor, mooi, so goeie en getroue diensknegt. Ons kyk met verwagting, Here, na daardie dag. Terwyl ons nog in die vlees hier is,
help ons om U te verheerlik, om getrou aan U te wees. Amen. Baie dankie dat jy saam geluister het, mag die guns van die Here, die liefde van die Here jou lewe net oorstroom in hierdie week wat voor lê. Baie dankie vir elkeen wat vir ons bid, en dankie vir elkeen se belangstelling in die afgelope tyd, was maar 'n bietjie 'n rowwe tyd, is nog steeds 'n rowwe tyd vir ons, maar ja, die Here dra vir ons deur, en ons is baie dankbaar daarvoor, dat soveel mense saam met ons bid ook, vir my vrou, en vir goeie gesondheid, vir volkome herstel. Baie dankie. Mag die Here jou seën.